Vriende, hartlik goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie mooi oggend is dit my voorreg om saam met jou stil te word in die teenwoordigheid van die Here. En mag vanmôre se boodskap vir ons elkeen tot seën wees. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre Psalm 27 vers 8. Dawid skryf: Ek onthou wat u gesê het. Julle moet my kom dien. Ek is hier om u te dien, Here. Die wil van die Here vir ons lewens is om in 'n lewende verhouding met hom te staan elke dag. En daar is baie opdragte wat die Here vir ons in sy woord gee om sy wil aan ons bekend te maak. Ek en jy wat in die Here glo, moet die Here dien. Ons sien hoe Dawid in ons teks van vanmôre die opdrag van die Here duidelik kom beklemtoon, waar die Here gesê het, julle moet my kom dien. Hoe dien jy die Here? Dien jy die Here op jou eie termes en voorwaardes, soos wat jy goed dink? Of dien jy die Here soos wat sy opdragte sê? En hoe die woord van die Here vir ons aandui hoe dit moet gebeur. Baie mense dien nie eers meer die Here nie. Hulle weet dat daar ergens 'n God is. Hulle weet dalk van Jesus, maar hulle wil lewe soos wat hulle dit wil doen. Dit is nie die wil van die Here vir ons as mense nie. Vanmôre moet jy eerlik na jou eie lewe kyk en jy moet hierdie vraag beantwoord. Hoe dien jy die Here? Die Here wil hê dat jy hom met oorgawe moet dien, dat jy sy woord deel van jou lewe moet maak, dat jy gehoorsaam aan sy opdragte moet wees, dat jy deel sal word van 'n kerk of 'n gemeente waar jy saam met ander kinders van die Here God kan bly dien elke dag. Dit is die wil van die Here en sy opdragte vanuit sy woord. Ons moet ons oog op Jesus gerig hou, die volëinder van ons geloof, as ons die Here wil dien. Want Jesus het self gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Johannes 14 vers 6. Nou hierdie nuwe dag lê voor ons en ek en jy het vandag genadetyd wat ons uit die hand van die Here ontvang. Tyd wat ons kan gebruik om die Here met oorgawe te dien. Kom ons sê ook vandag vir die Here, ons is hier om U te dien, Here. Gebruik vir ons in U diens, wys vir ons hoe om U te dien en kom ons wees gehoorsaam aan sy opdragte elke dag. Kom ons bid saam. Dierbare Here, baie dankie vir 'n nuwe dag wat ons uit genade uit U hand ontvang. Dankie vir die voorreg om U kinders te wees en om in hierdie nuwe dag in te gaan met dankbare harte. Laat ons U met gehoorsame harte elke dag navolg. Laat ons U dien met oorgawe. Dankie vir Jesus wat vir ons die volmaakte voorbeeld kom stel het. Help ons om soos hy te lewe. Ons loof U ook vir die Heilige Gees se leiding in ons lewe en vir U woord wat kosbaar is en die waarheid is. Vandag wil ons hierdie dag aan U kom toewy. Seën dit vir ons en oorspoel ons met U liefde, dat ons U met oorgawe kan dien. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag.